Dion se agterplaas nou net gewys. Ons ja. Begin daarmee. Dit is ja, is dit jou derde silverskermfees wat jy dit is ek dink daar was nog net 3. Ja. So dit is nommer 3, ja. Drie. Ja, ja. Okay, so van die begin en jy het laas jaar gehad en nou weer. Dis reg. Ja, ek is bevoorreg. Ag, en dis 'n datum wat ek nou in my dagboek jaarliks afblok. Want ek geniet het, nie net die films wat gewys word nie, maar om te kyk wie doen wat. En ook die wat vir my belangrik is dat die besprekings, die gesprekke wat daar is, die jy weet net die bietjie die mingling wat ons doen. Ek dink die networking word baie onderskat deur mense. En is dit belangrik? Dit is vir my belangrik. Ja. Wat maak dit belangrik om te network? Jy sien ander mense se werk. As iemand vir jou 'n teks aanbied, dan weet jy wat die persoon gedoen het. As hulle praat van, en ek vra altyd wat 'n regisseur, dan weet jy ten minste wie is die nuwe regisseurs wat inkom en wie doen wat. En jy kyk na nuwe talent, daar is dalk iemand wat jy nou sien speel en ek het dit al gehad waar mense na my toe kom en sê stel vir ons iemand voor. Dan kan ek met gemoed daai persoon voorstel. En het dit gebeur, dan sê jy ek het daai akteur gesien in 'n fliek. Ja. By die Silverskermfees en kyk na daai akteur. Absoluut, dit gebeur. En het hulle daai rol gekry daar? Hy het die rolle gekry en ek dink dit help. Dit maak 'n groot verskil. Ek kan dink dat dit. Ja, so nee, ek dink mense onderskat die waarde van so iets. Afgesien van al die ander wonderlike dinge wat daarmee saamgaan, die ontwikkeling en so aan. Ek dink net dat daar is miskien te veel kortfilms. Ek weet dit gegroei nou na 12, na 15. Ek dink dit moet verminder word en die begrotings moet groter gemaak word. En die tyd moet meer gemaak word. 5 dae, 'n week. Geef vir ons 'n week, geef ons 'n groter begroting, maak minder films. En dan kyk 'n ou miskien na 'n ander kwaliteit. Ek hoor dat jy sê, ek dink is deel van die proses. Mm. Ek dink dis besig om te kyk wie kan dit maak en 'n ontginning. Mm. Maar ek dink die momentum waar op dit aangaan. O ja. Die 15 flicks is my exciting. Nee, dit is fantasties. Kyk. En die standaarde het geklim. Absoluut. En dis nou net wat ek wou sê. Ek dink dit is wat so lekker is van die fees, is dat jy sien, jy weet hoe die ewerskielik begin. En dis wat dit belangrik maak om ander mense se werk te kom kyk. Want jy wil nie afsteek nie. Ek bedoel, as jy 400 aansoeke kry en jy is een van 15 wat gekeur word, dit is 'n groot kompliment. En nou kry jy die geleentheid om dit te doen en almal gaan hulle beste daar lewer, verstaan jy? Buurtwag is iets wat volgende jaar geskied gaan word. Dit kom van verlede jaar se... Dit is jou eerste... Eerste kortfilm, ja. En nou is dit 'n kortfilm wat ontwikkel is tot 'n televisiereeks. So, jy weet, weer eens, dit skep geleenthede vir mense om ontwikkeling te doen en om werk te skep. En, jy weet, dit gee geleentheid vir so baie mense. Nie net akteurs nie. Vervaardigers, kameramense, skrywers. En ek dink, dis die groot ding, ons moet skrywers ontwikkel. Jy weet, hier in agterplaas het ons gewerk met 'n teks wat Charles Marie geskryf het. Ja, fantasties. Nou, jy weet, 'n teks, met 'n teks is jy al klaar 50% daar. Jy weet, ja, nou kan jy die ander, ek wil selfs sê meer. So bring 'n goeie teks na die tafel, dan maak dit jou as akteur se werk soveel makliker. Dit maak dit wat die kykers sien soveel meer interessant. En jy kan baie doen met 'n goeie teks. En ek dink dit is iets waar ons definitief moet werk. En ek dink, 'n slypskool vir teksontwikkeling, of hierdie type van... silverskerm filmfees wat teksontwikkeling aan aandag gegee word, dis vir my belangrik. Sê gou-gou vir my, jy was by Kaan. Ja. Is dit maar dieselfde ding? Dis natuurlik net groter en bietjie, in stede bietjie, van... Bietjie groter, ja. Ja, dis baie goed, ja. Daar sien jy nou. Die stede van Deelmoes is dit George Clooney. Ja, nee, maar absoluut. Maar is dit dieselfde ding? Dis dieselfde effect. Jy weet, ons het met skoonheid daar geopen. Hier was daar 200 mense, daar is 2,500 mense wat saam met jou die film kyk vir die eerste keer. Wat sê hulle toe, hulle van gehou? Ja, kyk, die Franse gaan vir jou of uit jou of hulle gaan hande klap. En net hulle hande klap. En jy word voorgestel aan almal voor die tyd en dan is daar 'n spesifieke ry waar jy moet sit en die ligte kom aan en almal staan op en klap hande. En dan is daar, media gaan natuurlik mal en jou fotograwe, ek bedoel daar is 500 fotograwe wat op die rooi tapijt vir jou afneem. Jy weet so. Lekker? Ja, dis lekker. Nee, mens moet dit, you must save the moment, en ek het dit baie geniet. Ek dink 'n akteur wat sê, hy wil nie aandag hê nie, is vakkans. ek dink hulle vakkans. Toronto was dieselfde, jy weet, dis lekker. Ek bedoel, wat vir my interessant was in Toronto, was die feit dat, toe ek uitkom na die tyd, staan 'n ou met 'n foto van my. Die publiek, een van die publiek, en sê asseblief teken, hy het skoonheid gesien, want ek het nou al 3 films daar gehad. Dan dink ou net so, wow, ons besef nie die invloed wat jy maar het op mense nie. Maar as jy foto's hier kry. Nee, geeslik.
hier sien julle my mos. Maar nee, maar jy weet jy wat, dit is vir my net interessant dat ons moet nie onderskat die waarde wat die publiek aan jou heg as jy werk doen in die filmbedrijf. Ja. En ek dink ons het 'n verantwoordelikheid. En daarom is het vir my as akteur belangrik om weer eens, jy weet, weer te gee, 'n eerlike vertolking, vir mense 'n mooi story te vertel, iets waar hulle kan verdiep en verlore raak. En dis mos nou lekker om 'n lekker film te gaan kyk. En jy stap daar uit en jy dink daaroor. En dit bly by jou vir 'n paar dae. En jy kan met ander mense daaroor praat. En dit is wat vir my lekker is en dis my werk. En hoe bevoorreg is ek nie? Wel, baie geluk, jy het baie dankie. Baie dankie.